op ons kouerskuurgroep wees. Op hierdie stadium het ek drie plante wat ek baie in belang stel en wat ek graag promoveer en so aan. Die eerste is kankerbossie. Kankerbossie is 'n immune booster wat hulle van praat. En is ook 'n antioksidant. Dit werk vir omtrent elke ding wat jy aan kan dink en word gebruik wêreldwyd eintlik. Alhoewel dit 'n Suid-Afrikaanse plant is. Een van die dit word in immuniteitstablette en al sulke goed, gedeeltes van dit gebruik. En dit is beskikbaar in die natuurlike vorm en ek verkoop ook daarvan, ek plant die goed en so aan. So dit is beskikbaar. As jy wil lees, ek het bietjie meer detail hierso oor presies watter soort van siektes en goed dit voorwerk. Dieselfde met Afrika aartappel of Hypoxis wat ook gebruik word as 'n medisinale thing, 'n plant. Dit is ook 'n immuunbooster. Dit is ook 'n antioksidant, maar dit word ook gebruik as 'n velproduk en as 'n beauty produk wat die mense op hulle velle sit. Dan die volgende een is wilde als wat meer bekend is in die ou mense wat dit gebruik het as 'n natuurlike plant. Ook 'n redelike immuniteits basis daarop, maar dit is baie gebruik vir die borsprobleme en die klas van goed. Dan die laaste een is bulbine. Bulbine is 'n plantjie wat jy elke dag sien as jy langs die pad ry. Hy groei daar langs die pad. Hulle plant hom oral in die stadsrade en so aan. Jy breek die blaartjie af en dit werk vir skurfigheid, vir insekbyte en al daai soort van goed. Werk vir babas se brandboutjies, you name it. Is ook gebruik vir wonde. So dit is die vier plante wat ek voel wat van jou belangrikste plante is en algemeen beskikbaar is. En hoe meer mense dit gebruik, eerder is wat jy medisyne gaan koop wat jou fortuin kos, nommer 1, en nommer 2, nie so effektief is soos hierdie plante nie. So as jy na die tyd wil kom bietjie lees hierso, ek het daarvan en dit sal ook op die site wees. Dankie.